oase van Jezus liefde. Een gemeente wat lief is voor Jezus en lief voor mekaar. Wat als lichaam van ons Here voor mekaar zal verzorgen. Edel, het is lekker om samen met jou en samen met ons gemeente en samen met al ons vrienden te keier. Ons begin elke keer met die prachtige lied, Oase van Jezus liefde. Philip wat hom geskryf het is in Canada en hy skryf vir my nou die dag. Dit is so lekker om nou ook samen met julle te keier al sit ek in Canada. Edel, maar om predikant te wees, mense weet nie altyd wat se interessante dinge ons belewe nie. Vertel ons bietjie van een van die verleendhede wat jy gehad het as 'n predikant. Sjoe, heer, as baie, ek dink aan een keer vroeg in die bediening, ek was net in 1994 na my vorige gemeente toe, en is dis toe in Fox, is die buurdorp is Amersfoort, en as jy dan so niet aankom, dan wil allemaal nou hierdie nuwe dominee bietjie uitkyk, en jy probeer ook een goeie voetjie voorsit, jy weet nie hoe, wie is die mense nie, en Amersfoort was toe een groot plek gewees, baie besighede en goed nog, reuse kerk, baie groot as Fox is, en hulle nooi my vir 'n mannenontbyt, wat hulle kerk die ochend het, en ek met die spreker wees, en dan vroeg, 6:00 is dit, en net nader, dan gaan eet hulle saam, dan gaan hulle werk, nou na ek gepraat het, ek is onzeker, ek weet nie hoe dit gegaan het nie, ek ken nie as die mense se name nie, toe is hulle nou al aan tafel, sulke tafel soos ons hier in die saal het, met die staalpote, en die tafel is mooi gedek, en is die koffie gegooi, en koeldrank en allerhande goed, en die tafel waarin ek kom, stel die dominee met my voor, en allemaal is netjies aangetrek met dasse en baaikies en goed, is die skoolhoof, en is die bankbestuurder, en die dokter, en die landdros en so aan, en ek groet my is baie verleen, en allemaal gaan sit, en toe ek so gaan sit, skop ek die tafelpoot raak. Ach, die koffie en goed, spat oor allemaal spring op in die licht, en hulle vee af, hulle dasse, hulle baaikies is vuil, en die tannies kom, en hulle bring servette, en hulle maak skoon, ek voel so simpel, hulle sê, nee, toe maar ons verstaan, dit gebeur, en allemaal is nou weer reg, en ons sit net so rukkie, en die een tannie sê, die worsies het nou gekom, julle kan kom haal, en toe ek gaan ook terugkom, skop ek hom weer. Dit was die akeligste ete van my lewe gewees, die lekkerste kos, maar ek wil net by die huis kom, dit was 'n groot verleentheid. Ja, dit het gebeur, en jy is blootgestel, Ja, nee, ek gaan volgende keer bietjie vertel van die keer toe ek die babiekie haar pa se naam gedoop het. Dit was vir my, nee, die gemeente lag nou nog daaroor, ja. Hoorie, maar kom ons gesels sommer net so bietjie oor deel van ons gemeente. Ons het waardes in ons gemeente om 'n oase van Jesus liefde te wees waar ons vir Jesus volg en sy voorbeeld volg en waar ons vriende vind in Christus. En waar ons saam verdiep en waar ons verder vertel van dit wat ons weet, ja. Yeah. Ons sien dit elke keer as die video begin, sien ons dit, ja. Yeah. Nou, ach, kom ons gesels so 'n bietjie vandag oor ons waarde van gasvryheid. Hoekom is gasvryheid so belangrik? Ons sit in Amerika om ons nou gaan kyk na groeiende gemeentes, en daar het ons besef, dit is eintlik so belangrik om gasvry te wees, en warm te hê, en die Here is mos 'n gasvrye Here. Vroeg in die Bybel al sê hy, kom na my toe. Kom eet, kom kry vir jou gratis. Hy het na Abraham toe gegaan en gesê, ek wil jou God wees. En Jesus het ook gesê, waar is die verlore seun? Kom ons trek om weer in en dan vertel hy ons die hele story van sy pa wat die hele tyd gesit en wag het vir die verlore seun en opgespring het toe hy gekom het en hom hartlik omhels het en vir hom een ring gegee het en een vetgemaakte kal wat hy gewag het vir hom geslag het en hulle het feest gevier en dat hy eintlik die jongste seun aangespreek het omdat hy nie gasvry was. Ja, Jesus wat op 'n plek beskuldig is daarvan dat hy liever saam met sy vriende kuier, die fariseers wat van hom sê, hy is 'n vraat en 'n wynsuiper, so hy is waar die pelle saam kuier, hy is daar. Ja. Hy moet meer by die sinagoge gekom, ja. Ja, nou, gasvryheid is 'n baie belangrike deel van ons gemeente en is vir my so lekker dat mense sê, as ek instap by hierdie kerk, dan voel dit vir my, hier is iets anders. Want die mense
sit nie doodstil en kyk wie die mooiste kleure nie, maar is aan die gons, dis 'n lekker geselsgemeente. 'N Gasvryheid het 'n suigkrag, 'n trekkrag in homself. Mm. En daarom vir ons is dit nie maar iets wat ons toevallig sien nie, dis iets wat ons intentioneel beplan probeer aanmoedig en dit maklik maak vir mense. So in ons eredienste ook, die atmosfeer is een van lewendigheid. Party kan ook beleef is te lewendig, ek wil meer stil en gewyd wees. Maar vir ons is dit belangrik dat mense hier moet hulle kan kuier. Hulle word hartlik ontvang en hulle word gehelp om hulle plekke te kry en dan nou die koffie na die tyd, dit was een groot deel van jou initiatief geweest. Weet jy, die Bybel praat van sommige mense het 'n gawe van gasvryheid. Almal van ons moet vriendelik wees teenoor alle mense en moet ons verbly in die Here, maar daar is mense wat net wat net gasvry is, wat graag vreemdelinge wil verwelkom, wat moeite sal doen as hulle sien hier's 'n vreemdeling wat alleen is. En ons het sulke mense in ons gemeente, maar ons het te min. Ons wil eintlik graag nog van ons gemeentelede uitnooi wat daai gawe van gasvryheid het, wat altyd ietsie wil doen vir iemand anderste. Om met ons te kom praat en sê, hoorie, ek wil ook, is daar nuwe intrekkers is. Weet wie dit is en ek wil sommer 'n piesangbroodjie bak en vir hulle gaan gee en vir hulle gaan vertel van ons gemeente waar ons vriende gekry het in Christus. En wat nogal vir my lekker is, is baie mense wat moet verhuis. Se grootste rede is waarom hulle nie wil verhuis nie, omdat hulle nie die gemeente wil hê nie. Mense wat ek wil nou nie sê waar en watter stede hulle kom nie, wat sê, waar is nog 'n gemeente soos julle? Want ek mis dit om geestelike vriende te hê. Maar ek sien, dit is 'n waarde en is vir my ook belangrik, ek is so 'n bietjie van 'n introvert. So is iets waarin ek moet werk en ek het myself al betrap as ons in die kerk is en ek is bly ek het my plek gekry en hier kom vreemde mense laat in en hulle weet nie mooi waar hulle kan sit en so aan nie en dan kyk ek maar net weg sê bly ek het my plek en ek hou my plek en ek het dan vir myself gesê sou dit nie goed wees as ek net opstaan en na hulle toe gaan en sê luister julle of ek gaan julle help my plek te kry want ek kan mos so lank in die kerk dop hou terwyl ek hier sit of julle kan my plek kry. So ek besef in myself dit is 'n waarde en hy is ongelooflik kragtig, maar ek sien in myself as nog baie werk te doen, ons kan dit nog beter doen. Ja, ons wil graag elke gemeente lid nooi om ons gemeente te laat groei na 'n oase van gasvryheid waarin hulle Jesus liefde belewe. Maar ons het ook gasvryheid op ander plekke, nê? Ja, gasvryheid in behalwe by die koffie en tee na die tyd is daar ons klein groepe waarin ons baie graag vir nuwe mense sê, hey, hier is een klein groep wat ek dink jy gaan inpas en kan ek jou intrek. En miskien is jy iemand wat wil graag in een klein groepie wees. Laat my weet, of vir jou. Ja. En ons sal jou graag wil intrek in so'n groepie. Ja, die gasvryheid in die klein groepe is geweldig belangrik vir die kerk. Want dis eintlik waar mense warmte beleef. Dis waar hulle gehoor word as hulle swaar kry. Waar saam met hulle gebid word, waar die vrag gehelp dra word. En as hulle bly is, mense om hierdie mee te deel. So dis 'n belangrike deel van klein groepe. So belangrik, lering is ook belangrik, hulle leer iets. Maar partykeer kan die lering 'n bietjie eenkant staan vir daai week. Terwyl ons luister, iemand wat dalk 'n groot uitdaging het met sy gesondheid of met familie wat ook al, hy wil net sy hart 'n bietjie oopmaak. En daar geef om daai warmte waarsonder mense nie kan wees. En ons noem dit nie bybelstudiegroepe of selgroepe nie, ons noem dit omgeegroepe. En wat die omgeegroepe doen is koinonia. Nou die Griekse woord koinonia beteken om geesgenote te wees, om saam die Here te ontdek. En daarom hou ons nie bybelstudie nie, maar ons hou bybelbesprekings. Dat enige ou wat inkom en ons lees Filippense 3, kan sê wat is vir hom of vir haar mooi in Filippense 3. En so deel ons sommer net mekaar ons harte. In ander plekke is byvoorbeeld wanneer iemand deur 'n egskeiding gegaan het of deur trauma is, iemand aan die dood afgestaan het, is daar oulike boeke wat jy vir mense kan gee om te lees of 'n video om te kyk, maar ons gaan nie daai rigting nie. Ons het baie goeie stof en baie goeie aanbieders en hulle kry 'n klomp mense bymekaar. So is nie net dat jy moet weet nie, dis ook dat jy moet beleef. Daai mense verstaan jou verhaal, luister na jou, jy vorder met hulle. So dis 'n ander plek waar gasvryheid op 'n natuurlike manier aangeboord word. Mense wat deur egskeiding gaan, beleef 'n ontsettende stuk verwerping.
En ons het bijvoorbeeld zo'n groep wat ons noem Divorce Care. Dis 'n besonderse kursus wat ons aangekoop het, maar wat ons aanbied, wat geskeides help om sommer net weer aanvaar te word in die samelewing. Ja, ag nee, dis wonderlik om... En dan nou nie, jou ander liefhebberij is kampe, hierdie kampvuurkampe in die Wildtuin en so aan, wat geweldig belangrik is. Daar kry mens op 'n ander manier weer vriende gemaak en kuier hier lekker saam. Ja, ons noem dit ons kampvuur, want eintlik gaan dit net oor die aande se saam kuier om die kampvuur. In die dag dan sien ouens die wêreld vol en hulle ontmoet nuwe mense in die tente en die karavane wat daar is. Maar so het ons gemeente regtig al wonderlike nuwe ouens ingetrek wat ons by kampe ontmoet het. Ek het 'n groot droom om gemeentekampe te hou waarin gesinne bietjie ander gesinne kan ontmoet en met ander gesinne vriende kan word, maar ek gaan binnekort soos besig om te beplan daaroor om 'n gesinskamp te hou. En dan vat ons so 11, 12 gesinne en ons hou gesinsaktiwiteite. Van die lekkerste goed vir my was ons kom word nie kampe. Hoe baie mense stikkend en vreemd daar aangekom het en afsydig. In die begin ook soms by mekaar kom, sit hulle een kant. En hoe vinnig dit begin verander. Dat hulle later vry raak en vriende kry. En uiteindelik is dit 'n getuienis. Ek kan weer aangaan. En 'n nuwe ethos word in die gemeente gevorm van ek is 'n nuwe mens in Christus en ek wil almal graag nuut in Christus sien en beleef en ek wil groei in Christus. Ja, so Heer, hierdie is nie vir ons iets wat ons net nog sê waarneem nie, dis vir ons 'n waarde. Dit is ons belangrik dat dit gebeur, dat ons dit aanmoedig. Dit sal lekker wees as julle saam met ons daai waarde onderstreep en saam met ons help om ons gemeente nog meer gasvry te hê. En onthou wat ek net nog gevra het, as jy daai gawe het, kom praat met my, want ons het vir alle behoefte om vir mense na die kerk, wanneer hulle in die week alleen in die dorp beland, om daar 'n besoek te gaan aflê. So, kontak ons en word deel van hierdie oase van Jesus liefde, waarin daar vriende gevind word om vir mekaar. Kom ons vra vir Heer om ons te bid vir die week wat voorlê. Ag Heer Jesus, baie dankie dat U gasvryheid as hoogste norm beskou. Dat U die een gelykenis na die ander ene vertel het om vir ons te sê, om te gee vir vreemdeling. Ek dink aan daai barmhartige Samaritaan, wat daai ou so behandel het en hom nasorg gegee het. Ek dink so aan hoe dat U uitgekryd is omdat U gaan kuier het by mense wat uitgestotenis was, wat gedrink het en by prostituie waar hulle by mekaar gekom het nie by hulle gaan sit en met hulle gesels oor die lewe. Here, en ek dink so aan die verlore seun wat u voorgewag het en hom verwelkom het toe hy terugkom. En daarom bid ek, Here, dat ons gemeente sal groei en dat almal van ons, al het ons nie daai gawe nie, maar mekaar sal help om meer warmte in ons gemeente te laat vorm. Dankie Here dat U ons leer van om vreemdelinge jou vriende te maak. Ons loof en prys U dat U gekom het uit die hemel uit om ons in te trek om eendag saam met U in die hemel te wees. Here, verheerlik U self in ons gemeente. Amen. Tot volgende keer. Laat jy nog vriende gaan maak. Okay. Sien vir julle.